Is jy alweer besig met hierdie goed? Wat bedoel jy? Ek is nog steeds besig. Maar jy moes al gister klaar gewees het. Eintlik moes ek eergister klaar gewees het. Nou gaan jy seker nie eers vanaand klaar maak nie. Maar as ek saans werk, gaan dit baie stadiger. Maar ek sien jy werk nou bedags ook. Wel, ten minste maak ek vandag klaar en nie môre nie. Ja, of oormôre, of volgende week, of volgende maand eers nie. Maar as jy my kans gee om smiddag ook te werk, dan sou ek al laas week klaar gewees het. Wel, ten minste gaan dit seker nie jare se wag meer wees nie. Ja, eintlik, hoe gouer ek klaar kry, hoe beter. Lyk my dit is maar 'n tydrowende proses. Wel, dis nou nie asof ek dit elke dag doen nie. Wel, dis seker waar. Vat nou maar jou tyd. Doen dit nou maar ordentlik, sodat dit mooi kan lyk.